Yeshua, Ek hoor hierdie woorde in my oor, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Alleenlik deur te hou na u woord. Jong mense, Jesus is die antwoord. Jesus is die antwoord. Johannes 10 vers 10. Die dief kom te steel en te slag en hom dood te maak. Maar ek, Jesus, het gekom dat jy mag lewe hê en lewe in oorvloed. Ek wil saam met 'n jong man praat. Jesus is die antwoord vir jou lewe. Eens op 'n tyd was my lewe deurmekaar. Ek was roekeloos, maar 'n ontmoeting met Jesus en jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Jesus verlos nog steeds. Jesus red nog steeds. Jesus genees nog steeds. Die grootste sondaar maak hy vry en hy is hier vandag om iemand te help. Roep uit na hom. Kies hom. Roep sy naam in jou omstandighede. Roep sy naam in jou verdrukking. Roep net sy naam. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Ek wil praat met 'n jong man wat in pyn sit. Eens op 'n tyd het ek met pyn in my hart geloop. Ek het gesukkel met depressie. Ek het nie geweet wat ek kan doen nie. Dit het gevoel, is maar beter as ek my lewe moet neem of om selfmoord te pleeg. Maar ek wil vir jou raad gee. Toe het ek Jesus 'n kans gee in my lewe. Toe het ek Jesus 'n kans gee in my lewe. Toe help die Here my. Toe genees die Here my. Mentally. En dis hoekom ons hier is vandag. Ons is hier vir baie goed nie. Ons is hier om Jesus te bring. Om vir iemand te sê dat Jesus, hy is die antwoord vandag. Ek weet ons het 'n program. Ek weet daar's mense wat nog moet baie dinge doen. Even vir julle wat ingeskakel is in hierdie live. Maak haas. Is 'n dringende uitnodiging. Die hand van die Here is te kort om jou te help nie. En sy oor is nie te swaar om jou hulpgeroep te hoor nie. Kom ons sit, kom ons sit Here, kom ons sit Here. Halleluja.